Bly warm, Suid-Afrika, dit gaan nog 'n yskou begin aan jou Vrydag wees met miskolenplekke en ligte ryp die oggend oor die binneland. En dan later gaan dit 'n sonskyn en meestal droë Vrydag wees met die enigste kans van 'n motreën daar in die verre noordooste in die laagveld van Limpopo. Maar daai noordoostewind gaan weer oosweer veroorsaak vir die kusgebiede van ons buurland en bergwinde hier allangs die Weskus. Ons almal is jaloers op die lekker warm weer hier in die verre weste. Maksimum temperature in die omgewing gaan in sekere gebiede styg tot bo 30 grade en die hoë 20s vir dele van die Wes-Kaap met 28 in Vredendal en Klein Willem, 'n warm tot baie warm 27 in Langebaan en 'n lieflike 24 in Kaapstad, 'n sonskyndag vir die Wes-Kaap. 'n Paar miskole in die omgewing van Bredasdorp en dan is dit ook gemaklik die Klein Karoo, die Karoo en die tuinroete met temperature net so bo 20. Dit is koud aanvanklik en yskoud in die noordooste van die Oos-Kaap met ligte ryp in sekere gebiede en dan later maksimum temperature net so bo 20 vir die kusgebiede, maar steeds koud hier oor die binneland met net 16 in Kwa en 17 in Matatiele. In KwaZulu-Natal vroeg die oggend, mistige toestande in die omgewing van Lady Smith en in Newcastle. Maksimum temperature so bo 20 allangs die kus en dan later ook 21 in Pietermaritzburg met 20 in Lady Smith en Newcastle. In Mpumalanga mistige toestande en ligte ryp die oggend oor die Hoëveld en ons kan ook sien temperature sukkel maar om te herstel met net 16 in Sekunda, Ermelo en 15 in Emakazeni. Dan gaan daai suidewind wolke inbring vir die laagveld van Limpopo en dan later kan ligte motreen val in die omgewing van Thohoyandou met temperature net so rondom 20 vir die Bosveld. Dis 'n koue begin aan die dag vir Noordwes, maar dan later gaan dit 'n meestal sonskyndag wees met 'n paar wolke wat later gaan inbeweeg oor die noorde. Temperature is 'n paar grade onder 20. En dan kan ons sien daai bergwinde gaan seker maak dit is 'n baie warm dag in Alexanderbaai. Die kook gaan styg tot 32 grade. Die teenoorgestelde in die suide van die Noord-Kaap met 'n koue 14 die middag in Sutherland asook in Colesberg. Ons kan ook duidelik sien dat temperature sukkel regtig om te herstel oor die binneland, veral in die Vrystaat met ligte ryp die oggend en maksimum temperature net so rondom 16 grade. Jy gaan steeds daai buite in die lug voel. In Gauteng ligte ryp hier in die suide met miskolle en Vereniging, later 16 in Johannesburg en dan 'n bietjie meer gemaklike 18 vir Pretoria. Hier in ons buurland sien ons hoe daai oosweer seker maak dit gaan 'n baie warm dag wees vir die kusgebiede. Stofferig ook teen tye met 'n warm tot baie warm 33 in Walvisbaai. Hier is uiteindelik jou naweek weervoorspelling en dit gaan 'n meestal sonskyn en droë naweek wees oor Suid-Afrika. Dit is matig oor die binneland met temperature wat steeds sukkel om so 20 grade te bereik, maar sonskyn weer en dan baie warm hier in die weste as gevolg van die bergwinde met 27 in Kaapstad, 30 in Vredendal. En dan teen Sondag het ons 'n koelerige of 'n ysige wind wat gaan waai hier in Gauteng. Dit is nou nog koeler met net 15 in Johannesburg en 10 grade warmer in Kaapstad met 25. Wel, dis al van my af. Geniet julle Vrydag.